Welkom aan allemaal wat op YouTube ingeskakel het by ons aandiens. Ons glo julle gaan 'n seën daaruit kry. Baie dankie dat jy ingewillig het om ons die diens waar te neem. Selfs al het dit op die laaste minuut hier van Woensdag af digitaal gedraai, dat jy nog steeds bereid is om dit te doen. En ja, kom ons bid saam, kry, gaan jy sommer vir ons bid en dan kan jy sommer begin. Ook so, baie dankie allemaal. Ons buig die hoofde. Eerbare Hemelse Vader, ons dankie vir die voorreg wat ons het, om nou stil te kan raak in die teenwoordigheid. Here, dankie dat u ons geseën het met 'n pragtige Sabbat. Dankie vir die genade, dat ons weer by mekaar kan wees, al is dit digitaal vanaand, Here. Here, ons dra die mense op, Barry en Marlo hulle, en elkeen wat sukkel met hulle gesondheid, Here, tannie Corrie hulle, met kanker, tannie Elna, Here, wees asseblief met hulle elkeen. Here, u is die groot geneesheer. En ons vra dat u die geliefdes ook sal bystaan met die ondersteuning van hierdie persoon, Here. Here, die wat ons nie eers van u noem of van weet nie, dat u asseblief met hulle ook sal wees. Dankie vir die voorreg om u te kan dien as ons lewende God. Ons bid en ons vra vir seëning op die boodskap wat u vanaand vir ons gee en dat dit soos wat dit 'n verskil in my lewe gemaak het, hopelik ook die wat dit nodig het, sal hoor vanaand. Ons bid en ons vra alles in Jesus naam alleen. Amen. Ek gaan sommer wegspring. Baie welkom vanaand. Dit sal my eerste offisiële preek wees, digitaal. Maar ek wil vir jy dankie sê dat ek hier kan wees vanaand. Al is dit digitaal, dis lekker om gesigte te sien. Vanaand se boodskap is basies, dit gaan oor verontmoediging, oor nederigheid. En ek het 'n storie wat ek eers wil vertel. Dit gaan oor twee sissies. Hulle naam is Corrie en Betsy ten Boom. Ek weet nie of jy al van hulle gehoor het nie. Dit was in die Tweede Wêreldoorlog gewees. Hulle was van Nederland gewees en basies wat gebeur het is, Duitsland het Nederland geïnfiltreer en Corrie het haar pa gehelp in 'n so winkeltjie wat hulle horlosies reggemaak het mee. En gedurende hierdie tydperk was die Jode vervolg gewees in Nederland en hulle probeer help om die Jode skuiling te gee sodat hulle nie vervolg te hoef te word nie. En hulle het 'n argitek ingekry basies om een van die kamers wat Corrie gebly het hulle ekstensie gemaak. Hulle het agter 'n boekrakkie het hulle 'n kamertjie gebou waar hierdie Jode kon wegkry. En hulle moes hierdie tipe drills doen. Daar was 'n klokkie gewees wat sou afgaan en sodra daai basies die Duitse soldate kom om inspeksies te hou, sou hierdie alarm afgaan en hulle moes teen 'n redelike spoed hierdie trappe opgaan na Corrie se kamer toe om weg te kruip. En eendag is Corrie nie baie lekker nie. Sy koors, sy voel nie lekker nie en ons klop aan die deur. En sy maak die deur oop en hier voor haar staan 'n man wat haar smeek om haar te help. Om hom te help basies want hy het sy familie wat hy ook as Jode wil laat skuiling vind en sy sê vir hom sy weet nie waarvan hy praat nie. En hy sê nee, maar hy het gehoor sy het Jode hierso. Hulle steek hulle weg en sy sê meneer, ek voel nie lekker nie. Asseblief, ek weet nie waarvan hy praat nie. En hy hou aan en hou aan. En op die einde van die dag sê sy toe vir hom, ok, kom terug môre, dan kan ons daar kyk waarmee ons u kan help. Die man se naam was Jan Vogel gewees toevallig. En soos wat hy toe nou wegstap, net om die draai, het hy 'n ontmoeting met basies van die Duitse soldate. En so hy was 'n Nederlandse informant gewees vir die Duitse Gestapo gewees. En die volgende dag kom die Duitsers en hulle arresteer basies vir Corrie en vir Betsy en haar pa en hulle vat hulle weg. Hulle kon nie die ander wat skuiling gevind het daarso in die hande kry nie, want hulle het nie geweet waar hulle is nie. En hulle is na hierdie tronk toe basies gestuur waar hulle in isolasie was. En met tyd het dit verby gegaan en sy en Corrie kry toe 'n koevertjie en op die koevertjie was daar 'n seël gewees en sy lig die seeltjie op en sy sien al die Jode wat hulle wat skuiling gevind het is veilig. En sy het in trane begin uitbars want dit was vir 'n groot voorreg gewees om hulle te kon help.
En in die koevert self het sy toeslagkennis gekry dat haar pa toe in die tronk oorlede is. Hierdie stadium het sy nog nie geweet waar Betsy is nie. En hulle is toe na hierdie konsentrasiekamp te gestuur, hulle noem het Ravensbrück konsentrasiekamp daar in Duitsland. En soos wat sy na die trein toe aangestap kom, sien sy maar daar staan haar suster. En sy hardloop na en sy roep haar Betsy, Betsy. En sy kom by hulle uit en hulle hou hande vas en hulle dog toe hulle gaan na 'n beter plek toe. Maar toe hulle daar stop, toe sê die soldaat vir hulle welkom by hierdie konsentrasiekamp. Nou, dit was koud gewees en hulle gaan toe na hierdie, dit is soeke store gewees wat oop was en daar was soeke beddens gewees. Die beddens is basies gevul met hierdie klomp hooi om op te slaap. En hulle het gaan lê net om te rus, hulle was so uitgeput gewees en toe begin vlooi hulle byt. En Corrie begin baie ongeduldig raak en sy begin kla en Betsy sê vir haal jou bybeltjie uit en begin vir ons 'n stukkie lees. En soos wat hulle die stuk lees, begin sy weer vrede kry. En het gaan so aan deur die oorlogtyd. En Corrie en Betsy moet eendag buite gaan werk en hulle doen harde arbeid. En daar staan twee soldate in gesels. En hierdie twee soldate praat oor wat gaan die Duitse doen, is hulle besig om te wen, die een sê nie, ons is besig om te verloor, en die een soldaat begin toe nou agressief raak, want hoe kan ons verloor, hulle was dan besig om te wen, en hy raak toe agressief, en hy vat sy knippel, en hy stap toe, en hy sien vir Betsy, en hy sien, maar sy, hy is sommer geïrriteerd met dit wat gebeur het, en hy haal sy frustrasie op haar uit, en hy sê vir haar, sy doen nie al werk reg nie, en hy vat sy knippel en hy slaan haar, en hy hou nie op om haar te slaan nie. En hy stop en hy draai om, en soos wat hy wegloop, val die knippel op die grond. En Corrie tel die knippel op, en sy wil vir die soldaat basis terugslaan, en Betsy gryp haar in die arm en sê, vergewe hom, asseblief, want hy weet nie wat hy doen nie. En sy moes maar baie op haar tanden byt, en sy gee toe die knippel terug vir die soldaat, en sê, hier is jou knippel. En so gaan tyd verby, die soldate wou glad nie in hierdie plekke ingegaan het nie, en juist as gevolg van al die vlooie wat daar was. So dit het hierdie vrouens die kans gegee, basis, om met Godse woord te lees, en werklike verhouding met hom te hê in hierdie moeilike tyd. Hulle het hulle self nedergemaak, verontmoedig voor die Heer en hulp gevra. En in hierdie tyd het Betsy basies baie siek geraak. Sy het koors begin kry. En toe begin sy bloed hoes. Hulle het haar toe na een van die plekke toe gevat waar sy toe nou basies mediese ondersoek kon kry, maar dit was ook nie van die beste gewees nie en was maar Duitsers wat maar of die Gestapo wat nou maar baie kort daar was en moeilikheid gemaak het vir haar en sy is toe oorlede op die einde van die dag. En Corrie het nog steeds voortgegaan, sy het een bybeltjie gelees, en sy was baie hartseer gewees oor dit het gebeur het, en soos die einde van die oorlog basis nader gekom het, het hulle, iets het gebeur, en hulle toe besluit, die Gestapo toe besluit om van hierdie vrouens ontslae te raak, en hulle het basis hierdie gaskamers begin regkry vir hierdie vrouens, om basis doodgemaak te word. En sy is op pad na hierdie trokke toe, basis wat haar na die gaskamer toe sy vat, en die soldaat sê van, nee, jy is op pad na die verkeerde trokke toe, jy moet op hierdie trok kom. En op die trok wat sy toe klim, vat haar toe uit Duitsland uit. En sy eindig weer terug in Nederland. En wat sy toe besef het na die tyd is, haar papiere het die mekaar geraak, en sy moes ook, die vrouens van haar ouderdom is allemaal, sy is die enigste een van haar ouderdom, wat oorleef het. Die ander is allemaal in die gaskamers doodgemaak. En haar briewe het die mekaar geraak en sy is toe gered. En sy toe begin haar boodskap deel en sy het haarself begin noem The Tramp Lady. U kan gaan kyk, dis 'n boek wat sy geskryf het in die laat 1960s, vroeg 1970s. En sy vertel daarin basies haar hele lewensverhaal. En ek het nou 'n bietjie gaan kyk ook hulle het die Joodse Sabbat gehou. So, en hulle het altyd deur hulle aksies maar probeer wys, maar nooit iemand probeer ooreed van die Joodse Sabbat nie. En soos wat tyd aangaan, verduidelik sy, en sy hoor toe van haar neefie wat oorlede is in een van die konsentrasiekampe in Duitsland, en sy is op pad terug Duitsland toe, van Nederland af.
En soos wat sy die boodskappe toe daar vertel en verduidelik en sy is besig om eintlik soort van soos 'n preek te gee van dit wat in haar lewe gebeur het. Hoor sy 'n bekende stem na met haar praat en toe sy tussen die gehoor kyk, toe sien sy maar hier's die man wat haar sussie so met die knippel geslaan het, een van die vrede soldate. En sy het na hom gekyk en hy het haar gevra asseblief, hy is so jammer oor wat hy gedoen het. Kan sy hom ooit asseblief vergewe? En hy het in trane begin uitbars. En sy het in trane begin uitbars. En al het en sy het vir hom gesê, ek het jou vergewe. Ons albei was, maar basies in die situasie waarin ons is, het ons gedoen wat ons moes doen. So, hoekom vertel ek hierdie storie basies weer hier vanaand? Baie keer in ons lewe, hierdie soldaat het gedoen wat hy gedog is reg. Hy het hierdie ideaal gehad, hy is reg. En hy het vergifnis gaan vra, en hy glo die Here se omvergewing ook. En baie keer in ons lewens dink ons ook, ons weet so baie, of daar is, ons doen het dalk nie as prins nie, ons leer baie, en ons raak basies maar, hoe kan ek sê, opgewonde, of ons dink nie beteken hoe ons situasies hanteer nie. Maar dit is baie belangrik dat ons onsself verontmoedig voor die Here. Ek het die laaste tyd besef hoe ons Bybelstudie gedoen het saam met ons kinders. En ek wil dit graag, ek gaan uit hierdie persoon se deel uit die boek uit ook lees vir u vanaand. U kan dit so lank vir my na kyk, op soek is 2 Kronieke 29 vers 1 tot 3 in die Bybel. En hierdie persoon het dit ook gebeur. Hy het getrou die Here gevolg, hy het gedoen wat reg is in die oë van die Here. En op een stadium, sonder dat hy daar dink, het hy 'n fout begaan. En hy het nie gedink wat hy sê nie, of gedink wat hy doen nie. Hy het nie eens aan die aksies gedink, of die gevolge wat dit gaan hê, wat hy gedoen het nie. Maar toch het hy homself verontmoedig voor die Here, en hy het vergifnis gevra. Ek wil graag jy ons moet daarna kyk. Kom ons maak oop by 2 Kronieke 29 vers 1 tot 3. En ek wil vir jy daar uit lees vanavond. Gaan oor Hizkia, koning van Juda, reinig die tempel. Nou hierso sien ons dat Hizkia, hy was 25 jaar oud toe hy koning geword het, en hy het 29 jaar geregeer in Jerusalem. Sy moeder was Abia, en dit was die dogter van Sagaria gewees. Maar hierso is 'n baie belangrike deel van die vers, is hy het gedoen wat reg was in die oë van die Here, net soos sy vader Dawid gedoen het. En daar is vir my baie belangrik. Hy het gewandel saam met die Here, hy het gedoen wat reg is in die oë van die Here, vir die tyd wat hy geregeer het. Maar toe het eweskielik 'n draaipunt in sy lewe begin, plaasvind. En daar wil ek hê, jy moet vir my oopmaak by 2 Konings 20 vers 1 tot 21. Siekte en herstel van Hizkia. In die dae het Hizkia dodelik siek geword, en Jesaja, die seun van Amos, die profeet, het by hom gekom, en vir hom gesê, so spreek die Here, gee bevel aan jou huis, want jy sal sterwe, en nie lewe nie. So het hierdie man gedink, hy gaan verlang koning wees, en alles gaan 100% wees, hy gaan nie moeilikheid hê nie, en hy gaan regeer as 'n goeie koning. Maar hier sien ons 'n draaipunt in sy lewe, hy het begin ernstig siek raak, en die Here het hom gesê, jy gaan sterwe. Toe draai hy sy gesig na die muur, en hy het gebid tot die Here en gesê, Ag Here, dink tog daaraan, dat voor u aangesig, in trou en met 'n volkome hart gewandel het, en gedoen het wat goed is in u oë. En Hizkia het bitterlik geween. Hierso het hy regtig, hy was hartseer gewees. En Jesaja het die middelste voorhoof nog nie uitgegaan nie, en die woord van die Here het tot hom gekom en gesê, Draai om en sê vir Hizkia, die vors van my volk, so spreek die Here, die God van jou vader Dawid, ek het jou gebed gehoor, ek het jou trane gesien, kyk, ek sal jou gesond maak, op die derde dag sal jy opgaan na die huis van die Here, en ek sal 15 jaar by jou daar byvoeg,
en jou en hierdie stad uit die hand van die koning van Assyria red. En ook hierdie stad beskut ter wille van my en my knecht David. Verder sê Jesaja, bring 'n vyekoek en hulle het dit gaan haal en op die sweer gesit en hy het gesond geword. Hizkia het vir Jesaja gevra, wat is die teken dat die Heere my gesond sal maak en dat ek op die derde dag sal opgaan na die huis van die Heere? En Jesaja antwoord, dit sal vir jou die teken van die kant van die Heere wees, dat die Heere die woord sal volbring wat hy verspreek het. Moet die skade weer 10 grade vooruit gaan, of moet dit 10 grade agteruit gaan? Toe sê Hizkia, dit is maklik vir die skade weer om 10 grade te daal. Nee, maar laat die skade weer teruggaan, 10 grade agteruit. En Jesaja die profeet het die Heere aangeroep en hy het die skade weer op die grade waar langs dit op die grade van Agas, sy sonnewyser, gedaal het, laat teruggaan 10 grade agteruit. In die tyd het Berodach Baladan, die seun van Baladan, die koning van Babel, 'n brief en 'n geskenk aan Hizkia gestuur, want hy het gehoor dat Hizkia siek was, en Hizkia het na hulle geluister en hulle sy hele skathuis laat sien, die silwer en die goud en die speserye en die kosbare olie en sy wapenhuis en alles wat in sy skatkamers te vinde was. Daar was niks in sy huis of in sy hele ryk wat Hizkia nie met hulle laat sien het nie. Toe kom die profeet Jesaja na koning Hizkia en sê vir hom, wat het hierdie manne gesê en waar vandaan het hulle na u gekom? En Hizkia antwoord, uit 'n ver land het hulle gekom, uit Babel. En hy sê, wat het hulle in die huis gesien? En Hizkia antwoord, alles wat in my huis is, het hulle gesien. Daar is niks in my skatkamers wat hulle nie laat sien is nie. En Jesaja sê vir Hizkia, hoor die woorde van die Here. Kyk, daar kom daar wat alles wat in jou huis is en wat jou voor in jou vaders tot vandag toe opgehoop het, na Babel weggevoer sal word. Daar sal niks oorbly nie, sê die Here. En van jou seuns wat uit jou sal voortkom, wat jy sal verwek, sal hulle neem, dat hulle hoofdienaars word in die paleis van die koning van Babel. Toe sê Hizkia vir Jesaja, die woord van die Here gespreek het, is goed. Ook sê hy, waarom dan nie, as daar maar vrede en bestendigheid in die dae sal wees? En verdere geskiedenis van Hizkia en al die magtige dade het toe hy die dam en die water voorgemaak en die water in die stad gebring het, is dit nie beskrywe in die kroniekboek van die konings van Juda nie, en Hizkia het ontslaap met sy vaders en sy seun Manasse het in sy plek koning geword. Nou wat baie mooi is van Hizkia is, hy het gewandel saam met die Here, hy het gedoen wat reg is in die oë van die Here. Maar toe sy einde op 'n lewe kom, toe smeek hy die Here, asseblief, help my. Wees my genadig, gee my leiding, insig en wysheid. En die Here het vir hom gesê, okay, ek sien jou hartseer, ek sien jy bedoel dit met 'n opregte hart. En die Here het hom nog 15 jaar bygevoeg. En nie net dit nie, as 'n teken het hy gegaan en hy het gesê, moet die son 10 grade vorentoe of 10 grade ander kant agtertoe. En die son het 10 grade agtertoe gedaal. So die eer moes aan die Here gegaan het. Maar wat het Hizkia toe gedoen in die tyd wat hy toe gekry het? Hy het nie die lig basies laat skyn op God nie, maar op homself en dit wat hy het hier op aarde. Nou, ons gaan nou kyk na, ek wil hê, jy moet vir my kyk na 2 Kronieke 32, vers 24 tot 33. In die dae het Hizkia dodelik siek geword, maar hy het tot die Here gebid en hy het met hom gespreek en hom 'n wonderteken gegee. Maar Hizkia het 'n weldaad wat aan hom bewys is, nie vergeld nie, want sy hart het hoogmoedig geword. Daarom was daar 'n toren oor hom en oor Juda en Jerusalem. Maar Hizkia het hom verootmoedig in die hoogmoedigheid van sy hart. Hy het die inwoners van Jerusalem, sodat die toren van die Here nie oor hulle gekom het in die dae van Hizkia nie. En Hizkia het buitengewoon ryk, baie rykdom en eer besit en vir hom skatkamers gemaak vir silwer en goud en edelgesteentes en vir speserye en skilde en allerlei kosbare voorwerpe.
ook pakhuise vir die opbrengs van die koring en die mos en die olie, en stalle vir allerhande soorte vee en krale vir die troppe vee. Ook het hy vir hom stede aangelê. Verder was daar besittings van kleinvee en beeste in menigte, want God het hom baie goed gegee. Dieselfde is het ook die boonste uitloop van die water van die Gion toegestop en het gelei na onder toe, westelijk na die stad van David. En Hizkia was voorspoedig in al sy werk. So ook in die geval van die gesante van die vorste van Babel, wat na hom gestuur het om onderzoek te doen na die wonderteken wat in die land gebeur het, het God hom net verlaat om hom op die proef te stel, om te weet alles wat in sy hart was. In die verdere geschiedenis van Hizkia en sy vrome dade, kyk, dit is 'n beskrywe in die gesig van die profeet Jesaja, die seun van Amos, in die boek van die konings van Juda en Israel. En Hizkia het ontslaap met sy vaders, en hy is begrawe in die hoogte van die grafte van die seuns van David. En hele Juda en inwoners van Jerusalem het hom eerbewys by sy dood. En sy seun Manasse het in sy plek koning geword. Nou wat baie belangrik is hierso vir my is, die Here het die wonderwerk gedoen, en Hizkia het die eer vir homself gevat. Die mense van Babel het na hom toe gekom, en hy moes vir die mense van Babel gesê het, maar dit, die eer moet aan God wees, nie aan my nie. Moet nie na my skatkamers kyk nie. Kyk nou wat God gedoen het, hy het my gesond gemaak. Kyk nou wat hy met die son gemaak het. Ek meen, geen persoon kan dit doen nie. Maar die Here is, hier sê ook, wat baie mooi is, is die Here het sy gees onttrek vir 'n oomblik, om die lig op sy hart te kon skyn, sodat hy kon sien waar sy foute gelê het. En daardoor kon hy homself verontmoedig, en ek besef, maar ek is foutief, ek het foute, ek is menslik. Hier is my nogal baie mooi, want in die laaste tyd, laaste paar weke, het ek ook weer eens besef, dat dit een mens gaan aan, jy leer baie, maar baie keer raak jy self op jou self vertrouwd, jy dink, die kracht lê in jouself, en dit is nie altyd as prus nie, dit is nie altyd, baie keer kan dit as prus wees, baie keer is dit nie as prus nie, in meeste gevalle dink ek nie, dit is as prus nie, maar ons moet, wat ek besef het net weer eens is, een mens moet jouself verontmoedig voor die Here, elke oomblik, elke dag, ons moet regte vergifnis vra, ons leef in 'n tyd wat baie onseker is, ons leef in 'n tyd van vrees, ons kan sien, mense raak baie siek om ons, ons kan sien wat die COVID basis in die wereld verrig, net en daarmee nie, ons kan sien wat natuurlijke rampen mee gebeur, en ek dink regtig, vooral in 'n tyd soos nou, moet ons onsself regtig voor die Here nederig maak, en ons moet vergifnis vra vir die Here, elke dag, vir genade te kry, vrede te kry by die Here, want ek dink nie daar is 'n lekkerder gevoel as om daai vrede in hierdie moeilike tye te hê wat ons het nou nie. Dan wil ek graag na 'n paar ander teksverse kyk. En dit gaan oor wat die Bybel sê oor verontmoediging, oor nederigheid. Nou die eerste een wat ek nou wil kyk is Eksodus 10 vers 3. En daarin staan: Toe gaan Moses en na Aaron na Farao en hulle sê vir hom: So spreek die Here van die Hebreërs. Hoe lang weier jy om jou voor my te verontmoedig? Laat my volk trek, dat hulle my kan dien. Nou hierin kan ons sien dat Farao se hart het verhard teenoor Moses en teenoor die Here. Hy wil nie luister wat Moses te sê het nie, en hy wil definitief nie luister wat God te sê het nie. En deur dit wat sy hart verhard het, het die Here alles weggevat van hom af. Kom ons kyk na Deuteronomium 8 vers 2. En jy moet dink aan die hele pad waar langs die Heer jou God jou na 40 jaar lang in die woestyn gelei het, tot jou verontmoediging en beproeving om te weet wat in jou hart is, of jy sy gebooie sal hou of nie. Hierdie skakel baie mooi by Hizkia in. En alhoewel ons nie vandag 40 jaar in die woestyn wandel nie, ons is in die tyd van die tweede koms van die Here. En ons moet ons self regkry vir die tyd. En baie keer skyn die Here lig op onsself, sodat ons besef, wat is ons swakpunte. Want om beter te raak in jou karakter, om nader te groei aan die Here, het ons nodig om te weet, wat is ons swakpunte.
Ek vat u na die volgende teksvers. En dit is een van my die mooiste mooiste teksvers wat vir my in hierdie stuk is. Is die Spreuke 29 vers 23. Die trotsheid van 'n mens verneder hom, maar die nederige van gees sal eer verkry. Baie keer gebeur trotsheid skakel oor na hardkoppigheid. En mense aksies kan 'n ou baie keer verneder vir ander mense. En nie net vir ander mense nie, maar vir ons God ook. En dis hoekom dit belangrik is, ons moet nederig wees. Want dit is waar ons die eer sal verkry. Ons die rustigheid en vrede sal kry. Ek vra dat u asseblief ook sal kyk na Jakobus 4 vers 6. Maar hy gee groter genade, daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Aan die nederiges gee hy genade. So dit is elke dag een ding wat ek dink een mens moet na kyk. Maak jy saak hoe besig ons raak. Nee. Ons allemaal het ons eie lewens, ons is besig met dinge. Maar het ons werklik die tyd vir die Here? Het ons werklik daai stilte tyd wat ons kan gaan sit en net daai egte verhouding bou met die Here en net regtig stil raak om daai vrede te ervaar. En dis belangrik dat ons maak nie saak hoe besig ons raak nie om mekaar op te dra in gebed in hierdie tyd en mekaar by te staan. Ek wil graag hê jy moet na Micha 6 vers 8 op kyk. Micha 6 vers 8 sê, hy het jou bekend gemaak, o mens, wat goed is en wat vra die Here van jou anders as om reg te doen en liefde te betrag en ootmoedig te wandel met jou God. Dis ook 'n mooi teksverse en dit kom weer op neer op 'n egte verhouding met die Here. As ons nederig is en ons self verontmoedig voor die Here, dan het ons daardie, ons het net 'n ander tipe gevoel saam met die Here. Ons het hierdie egte verbintenis met hom. En ek dink nie daar is 'n groter seëning op hierdie wêreld as om 'n egte verhouding met ons Skepper en ons Vader te hê in die hemel nie. Dan wil ek hê jy moet vir my kyk na Kolossense vers Kolossense 3 vers 12 tot 13. Vers 12 sê, bekleed julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. Verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen die ander 'n klag het, soos Christus julle vergeef het, so moet julle ook doen. Dis sulke mooi woorde. Ons is in die eindtyd. Ons is deel van die eindtyd kerk. Hierdie kom basies weer op neer op die vrug van die gees. Groentierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. En om ons mede broers en susters te vergewe. Ons almal het foute. Ons kan nie altyd saamstem nie. Maar ons kan nog steeds in liefde saamstaan. Ons kan nog steeds geduldig wees met mekaar. Al raak ons frustreerd met mekaar, moet ons nog steeds in nederigheid dit doen. Ek vra my gebed vandag vir u elkeen is, maak nie saak wat se storms in u lewe is nie. Maak nie saak hoe moeilik dinge raak nie. Maak nie saak of daar iemand saam met u stem of met u beklein nie. Ons moet onsself regkry in hierdie tyd van benoudheid in ons lewens. Sodat ons voorbereid kan wees vir die tyd van benoudheid as dit kom, die groot tyd. En al hoe ons dit kan doen is ons regtig ontferm oor mekaar en in nederigheid saamstaan voor die Here. Ek wil vir u vanaand 'n bemoedigende skrif lees. En ek wil hê u moet vir my oopmaak op Psalm 91.
En hier is my gebed vir u vir die week. Hy wat by die allerhoogste skuiling vind. Hy wat by die allerhoogste skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting. My God op wie ek vertrou. Dit is hy wat jou uit die volvangers se wip hou en jou bewaar van die dodelike siekte. Hy beskut jou onder sy vleuels en is vir jou 'n veilige skuilplek. Sy trou beskerm jou aan alle kante. Jy hoef nie bang te wees nie. Vir gevaar in die nag of vir aanvalle oor dag. Vir die pes wat in die donker toeslaan of vir die siekte wat helder oor dag verwoesting saai nie. Al val daar duisende langs jou, 10,000 by jou, vir jou sal niks tref nie. Met jou eie oë sal jy sien hoe die goddelose gestraf word, omdat jy die Here as skuilplek geneem het, die allerhoogste as jou beskermer, sal geen onheil jou tref nie. Geen plaag naby jou woonplek kom nie. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar jy ook al gaan. Op hulle bande, op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Jy sal oor leeu's en adders loop. Leeu's en slange sal jy doodtrap. Omdat hy my liefhet, sal ek hom red, sê die Here. Omdat hy my ken, sal ek hom beskerm. Wanneer hy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor. In sy nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red en hom in sy eer herstel. 'N baie lang lewe sal ek hom gee en oor my hulp sal hy hom verbly. Dit is so mooi boodskap. En wat ek vir jy wil sê is, dit beteken nie, daar gaan nie uitdagings wees in ons lewens nie. Dit beteken nie, dit gaan dalk makliker gaan nie. Maar wat ek vir jy wil wel sê is, hou moed. Kom ons ondersteun mekaar in liefde en geduld. En kom ons verontmoedig ons, nie net as individue voor die Here nie, maar ook as 'n kerk, as 'n gemeente. Ek sê vir u baie dankie vir die voorreg om vanaand vir u die boodskap te kom bring. Ek hoop dit sal vir u ook 'n lig wees soos wat dit in my lewe was die laaste 2 weke. En ek vra dit u asseblief u oë sal sluit, laat ons gebed doen. Almagtige Hemelse Vader, ons dankie vir die voorreg wat ons het om uit die woord uit te kon lees en te bestudeer. Dankie dat u so omgee vir ons elkeen, Here. Help ons in hierdie tye van beproewings, tye van nood, tye van swaar kry, dat ons onsself sal verontmoedig voor u, dat ons 'n egte verhouding met u sal bind, en 'n pad saam met u sal stap, en dat ons sal altyd onthou, maak nie saak wat gebeur nie. U weet wat in ons lewens aan die gang is. U weet deur wat se uitdagings ons gaan. Help ons mekaar te ondersteun, vir mekaar te bid, en dat ons nooit sal vergeet om u naam te verheerlik in alles wat ons doen. Here, waar ons uit mekaar uit gaan vanaand, dat u asseblief ons sal seën in hierdie week wat voor lê, ons sal beskerm, en Here, elkeen wat siek is, of nie lekker voel nie, dat u asseblief hulle sal bystaan. Dra ons elkeen in hierdie tyd. Ek vra alles in Jesus naam alleen. Amen. Dankie vir die boodskap, Kryk. Waardeer dit. Dat hierdie enetjie optrek. As sy. Dankie, Kryk. Dankie, Leroor. Dankie, Jock. Waardeer. Presies. As 'n hele geseënde week vir elkeen van julle. Dankie vir almal wat ingeskakel het. Glo julle sal 'n goeie week hê en onthou maar die gebedslysie wat ons deurgestuur het om ook vir ons medebroers en susters wat in moeilike tye is te bid. Asai. Asai.